Goeiedag julle, welkom hier by Farm Space. Right, kwaliteit trekkers en implemente sonder grense. 21, 24 februari aanlyn. Right, so Farm Space en Meerkat het ook vir jou vir Auction Finance tafel toegebring. Hulle gaan vir jou voor die tyd lekker financiering aansoek doen by al die banke. Ons het vandag hier achter ons een lekker 14, plus minus 14 ton tapkar. Ons gaan gewoon deurdraf en dan wys ons vir jou wat ons alles rondom hom sien. Goed, so ons het die Askenelli tapkar hierso, dit is die 12 series, julle kan daar sien, dit is die 2012 gebouw en daar is die serial nummer. Ek moet nogal sê, die tapkarretjie is nogal stevig gebouw. Hier, as my eens kyk na sy ouderdom en hoe hy lyk, hy is baie goed in mekaar gesit. Ons kan sommer hiervoor begin, hierso by ons auger. So, ons auger se flights, die auger wat van die pens afkom na die voorkant toe, jy kan ons nou voel, die auger se flights is nog... Nog, hier is nog lekker vleis aan, die auger wat opgaan met die uittap, hier kan ons sien, hy het nou al een bykie slijtage op, en hy is nou al een bykie ding gesluit daar, maar ek bedoel vir die tapkar wat van 2012 afkom tot nou toe, en die vleis lyk so, ek sal kan dit verstaan. So hier by die aste, ons het lekker stevige aste wat sy onderuit, en ons het ook van hierdie Nobly tyres op, so hierdie Nobly tyres is ons nou, dit is een lekker goeie sterk tyre hierdie. Wat my interessant is, is nou, dit is die eerste keer, maar jy sien het min, dat jou wielbearings binnen in olie loop, en nie binnen in grease nie, so dit is my baie interessant, maar daar kan ons sien waar lê die olie level, en ek geloof dit is min of meer waar jy moet wees. So, ons tapkar, as ons hier onder na hom kyk, hy het bottom dumping, dit is een mechanische stelsel, so al wat jy moet doen is, jy moet net hierdie boukies uithaal, dat sak jy hierdie lever, en dan sal jou pens van jou hele machine sal dan oopgaan. As ons met die camera hierdie kant by die aste inkyk, kan ons sien, hierdie aste het nog geen krake op nie, en die mens kan ook duidelik sien dat hy nog nooit oorgespuit verf is nie, wat vir my baie belangrik is, so hy is nog nooit reg gemaakt nie, so hy is goed in stewig gebouw, en hy is baie mooi heel, en hy sien ook nie geabuse nie, want as hy geabuse is, kon die mens daarom seker gesien het, as daar die ding reg gemaakt was. So, ek gaan gauw hier opklim, en dan gaan ek gauw die camera aanvat, dan gaan ons gauw kyk hoe lyk hy in die binnenkant. Voor ek opklim hierachter, kan ons sien dat hy ook sy ligte, so wanneer hy op die pad gaan, dan kan jy daarom vir die manne wys, want hy hoe draai, en as jy gewonder het waar die machine gebouw is, Argentinië. So as ons opklim hier in die tapkar, daar sal ons nou sien hier in die binnenkant hoe hy lyk. So hier is ons in die binnenkant van die tapkar, en ook baie netjies, hier is geen plate wat gebuig is nie, hier is ook geen die verf op wat hy plek en is nog nie eens af nie. Daar kan ons ook sien, kan jy omstel hoe agressief hy moet uitpomp, dier in middel om die slootgate daar so net op en toe te stel. Righto, hierdie kant van die machine is daar nie veel om te rapporteer nie, ek denk ons het min of meer alles deurgedraf. Sjelle met die bande, soos ons kan sien, hy so 23.130 wat hy op het, en sjelle as, sjelle olie wat binnen is, en as ons ook in die achterkant kyk, daar is geen lekke op die seals achter nie, so die bearings in die binnenkant, hulle allemaal sal nog ok wees. Ja, daar kan ons die naam sien van die machine, en die algemeen, as ons nou met die video hier afgaan, kan ons die algemeen toestand van die machine sien. Ek bedoel, die verf is nie oorals af nie, hier is nou maar hier en daar een kolletjie wat uitkom, een bykie roes, maar dit is seker te verwagte van een machine wat nou al soveel jare al diens het. Ons kry ook saam met die machine, kry ook jou foot jack hierso, en dan hierdie plaat kan jou oplig, as jy dan nou hier wil skoonmaak in die binnenkant, daar kan ons sien, kan jy die wielies en die goeders alles uitkrap. Hydrauliese pype op die machine is nog allemaal mooi heel, hulle is nie gelas nie, en hy het ook die hydrauliese koppe op wat die pin type is. As ons kyk na die PTO shaft, die PTO shaft skuif in en uit, hy is los,
En zo ook is die kruiskoppe, hulle voel nie vir my of hulle te veel slijtage op het nie. Maar ek sien hulle, die seels van die kruiskoppe is nou al net een bietjie stikken, maar dit is ook niks ernstig nie. Een kruiskop kost vir jou R120. So, as jy belangstel in hierdie tapkar, maak seker jy is op die veiling 21 tot 24 februari aanlyn by Meerkat. Ons of jy link hierbo of hieronder sit waar jy by ons kan uitkom. Ook as jy implemente het wat jy wil verkoop, geef ons een likeie, maak met ons contact en ons kom na jou toe en ons kom doen jou implemente op jou plaas. Vereers is dit Ali van Farmspace af, tot ons mekaar weer sien. Lekker dag verder, tot ziens.